Goed, maar waar is die batterij kracht is op, so kom ons kyk of ons vinnig kan klaar maak. So die 6 moet hier staan, minus 1 maal 6 is minus 6, kom ek het uit vir jou. Minus 1 maal 6 is minus 6, tel by mekaar is plus 1, maal met mekaar is min 1, tel by mekaar is min 2, maal met mekaar is plus 2, en as dit optel na 0 toe, weet ek my som is reg. Dan om dit te interpreteer, die James Bond Batman methode, daar staan x plus 1, en hier staan 6x kwadraat plus 1x, net x, minus 2, en dan as jy sien, daar kan ook verder faktoriseer in 2 maal 3, 1 maal 2, 2x min 1 en 3x plus 2, dan is jy klaar gefaktoriseer. Nou 2 wat jy vir my probeer verhuiswerk asseblief, is nommer 1 en 2 hierso, onthou nou, sakrekenaar eerstens, jy moet die table method gaan gebruik en om het alpha x in vervang. Kyk weer die video, dat jy het onder die knie kan kry, dit is vreemd, tot jy dit eerst kan doen, dan sal jy dit reg kry.